Goeiedag julle en welkom bij ons voorlaatste les in hierdie reeks. Tot nu toe het ons baie gefokus op contantvloeistate, maar ons gaan nou 'n bietjie richting verander en in vandag en môre se les gaan ons 'n bietjie meer kyk na hoe om eksamen te benader en om vooral hoër orde vrae waarna om te kijken als ons dit gaan antwoord. Voordat ons echter verder gaan, wil ik gauw vir my spannetjie hallo sê. So vir oulaas, kom ons gaan sommer net so in die rij af soos julle op die skerm is. Leandri, baie welkom. Hallo. Carly. Hallo. En Nicole. Hallo. Right, so ek gaan nou my skerm met julle deel, laat ons kan begin. So, laat my net weet as jy my skerm kan sien. Is alles goed? Kan jy hom sien? Great, dankie. Nicole skud haar kop, so dis reg. Reg, so, soos ek gesê het vandag se les, gaan ek pertinent bietjie meer kyk na hoër orde. En dis nie dat ek noodwendig, ek gaan nie vandag met julle so seer goed uitwerk nie. Ek wil julle die benaderings wys en ek wil julle wys hoe kyk ons daarna as merkers, as ons met hierdie goeders werk, want dan gaan julle ook 'n beter agtergrond hê oor hoe julle julle vrae dan moet benader. So wat ek mee gaan begin, is wat ek noem die moets en moenies. Net so, jy weet, as jy in 'n eksamen ingaan, klein goedjies wat ons vergeet en wat ons baie keer verkeerd doen, en dan verloor ons onnodig punte, want is rarig, rarig, silly goetertjies, wat ons nie nodig het om punte voor te verloor nie. Die eerste ene klink baie eenvoudig, maar rondaf tot 2 decimale. Dit staan op die voorblad van al ons examenvrae, rondaf tot by 2 decimale, tensy hulle anders versoek. Nou, dit gesê, 'n klein trik wat ek julle wil leer in die agtergrond, en dit het in een van die vorige lesse ook opgekom, is dat as ons die lesse opstel, die vraestelle opstel, stel ons het so op, dat jy behoort nie decimale te kry nie. Ons probeer die vraestel maak, dat het makkelijk is om mee te werk, dis gemakkelike cijfers, en as jy die hele tyd met die hele lot decimale moet sukkel, dan is dit 'n probleem. So, soos ek vir julle gesê het, ons by BTW gedoen het in die begin, is gewoonlik gaan jy nie decimale kry in so 'n vraag nie. So, die verskeilde tip daar is, as jy 'n vraag doen en jy kry hierdie verskriklike weird antwoord, sê nou maar as die finansiële state vraag en jy werk uit die hier uitstaande vir 'n maand, en jy kry die verskriklikste decimale in jou antwoord, dan is die kans redelik goed dat jy dit verkeerd doen. Ok, dan moet jy 'n bietjie weer gaan kyk na hoe jy dit uitgewerk het. Waar jy egter amper altyd decimale gaan kry, is in jou ontleding en vertolkingsvraag. So enige plek waar jy met persentasies of ratios verhoudings moet gaan uitwerk, daar kan jy wel decimale plekke kry, en dis waar die 2 decimale baie belangrik is. Van die onnodige foute wat dikwels insleep hier, is die kinders probeer het afrond, daar rond hulle dit verkeerd af. So nie net het jy nie die instruksie gevolg wat gesê het 2 decimale plekke nie, nou rond jy verkeerd af, nou kry jy somme 0 vir die hele vraag. Dis so 'n simpel ding om te doen, en dan verloor 'n ou punte daarvoor. Die volgende ene, is smaal ons altyd oor, is die lengte van jou antwoord bepaal nie hoeveel punte jy kan kry nie. Dit gaan oor die kwaliteit van jou antwoord, die hoeveelheid feite wat jy in jou antwoord inbou. Dit is wat bepaal hoeveel punte jy gaan kry. Ons het dikwels, jy weet, kry jy antwoorde, dan skryf die kind in die blok vir jou, skryf jy blok vol met 'n streep na die onderkant van die bladsy, skryf nog so 'n stuk, en op die einde van die dag kry hulle 0 vir alles wat hulle geskryf het.
dan kom je bij die volgende kandidaat, dan hulle drie reels gebruik, maar het was so tot die punt en so feitelijk correct, hulle kry al die punte. So, moet nie dink dat hoe meer jy skryf, iwer sal jy wel een punt losslaan nie. Die volgende ene is een van die punte waarop ek bietjie gaan uitbrei en ons gaan saamwerk daaraan vandag. Die optrek van rekeningen en state, so hierdie is nou as jy T-rekeningen moet doen, of reconciliatiestaat, of inkomstestaat, balansstaat. Dit trek je op soos een boekhouwer. Nou wat een boekhouwer is, is een persoon wat die werk doen. Hy is die werkers bij. So wat jy daar doen is, jy pas jou verskillende goeders toe, wat jou geleer is, die stappe, daai type goed, om dit op te trek. So daar, behalwe van die berekeningen goed, is nie rarig hoor orde denkwerk in nie. Daar sê die werkers bij en jy moet net die werk doen en hy staat en goed is correct optrek. As het by die hoor orde vraag kom, as hulle nou vir jou vraag, gaan soek een moontlike gevaarpunt in die inkomste staat, of as jy aan die ontleding en vertolking denk en hulle begin nou vir jou vraag, denk jy dis goed, denk jy dis sleg, nou moet jij beginnen om soos een rekenmeester of een auditeer te denken. Nou kan je niet meer net denken in termen van hoe trek ik je goed op nie. Jij moet nou naar die groter prentjie gaan kijken. En jij moet gaan kijken nou naar die verschillende dots. En jy moet die goed gaan connect. So dis waar jy een beetje meer analytische denken inkom. En oordat jy analytische denken het, jy gaan afleidings maak. As jy vir my sê, laas jaar was beter as hierdie jaar. Moet jy vir my kan sê hoekom? Jy moet dit kan staaf, want jy moes, jou brein moes deur 'n proses gegaan het om tot daai gevolgtrekking te kom. So dit is wat ek bedoel met ding soos 'n rekenmeester of 'n auditeer. Dan benader jou vraag soos 'n begripstoets. Lees dit met 'n doel. Alright? Ons sit nie daai paragrawe inligting aan die begin van 'n vraag net oor het ons die bladsy wil volmaak nie. Dit is daarom vir jou context of achtergrond te gee oor wat se besigheid is dit, wat se winsopslag in die besigheid, wie is die eienaars in daai besigheid, daai type ding. So lees met het doel en dan verder ook, as jy jou vraag gaan lees, is breek daai vraag af vir sleutelwoorde, dat jy precies weet waarna jy moet kyk en wat die examinator op soek is na en wat jy moet gaan antwoord. Dan, wat ek in die vorige lesse ook met julle gedoen het, as jy additionele bewerkings gaan doen, soos in gisterse vraag, en jy doen dit in die kantlijn, doen dit in die kantlijn van jou antwoordboek. Dit help nie, jy werk hierdie goed uit op jou inligtingsblad, wat jy aan die einde van die examen gaan huis toe vat nie. Ons kyk nie na inligtingsblaaie wanneer ons jou werk merk nie. So doen al die goed altyd in jou antwoordboek. En dan met rekeningkunde natuurlijk altyd die groot ene, is hou jou tyd dop. Jou tyd gaan uithardloop. So gebruik jou tyd tot die beste van jou beskikking, tot dit wat jy het. Want as jy weet, jy het vir die vraag 40 minute, probeer dan net 40 minute gebruik. As jy 'n paar minute oorgaan, want jy probeer iets uitwerk, all good and well, maar moet nie broei op 'n vraag, en op die ou einde verloor jy groot hoeveelhede tyd, en dan maak jy 60, 70, 80 punte van jou vraagstel nie klaar nie. Baie keer waar hierdie gebeur, is kontantvloeistate aan die onderkant of in 'n balansstaat, selfs bankversoening, wat jylle ure spandeer om te kry om te balanseer. Om vaders naam as hy nie balanseer nie, move on. Daar is een akkuraatheidspunt betrokke as hy balanseer. So moenie 50 ander punte opgee oor het jy om probeer balanseer en dan kry jy net een punt daaruit nie. Goed, dis my moets wat ek voorstel. Wat hierdie moets aan betref, ek wil gaan na my paneeltjie toe gaan. Enige vraag van julle kant, is julle happy? Julle verstaan wat ek bedoel met die moets? Great, dit vat ons dan na die moenies. So die moenies is moet nooit inligting skip nie, dis daar vir 'n rede.
As hulle vir jou achtergrond of een gevalle studie gee aan die begin van een vraag, vooral in vraagstel 2, dis daar vir een rede, dis daar om jou context te gee, dat jij die antwoorden wat jy gee, binnen die context kan gee. Jy kan nie die scenario van die vraag verander nie, so jou antwoorden wat jy gee, moet binnen die scenario plaasvind. Die tweede ene, moet nie aanneem wat een vraag vra nie. Hierdie is nogal dikwels iets wat ons sien in die einde van die jaar. Oordat jy voor jou eindexamen heel moontlik 5, 8, dalk 10 vorige eindjaar vraagstelle uitgewerk het. En dan gaan jy oor die memos. Wat baie keer gebeur, nou lees jy jou vraagstel, nou denk jy, o wacht, weet jy, hulle probeer my vra, soos wat hulle in die vraagstel dit so gevra het. Onthou dis nuwe vraagstelle, partykeer is het selfs nuwe examinators wat vra. So dit is nie noodwendig diezelfde ding wat hulle vra nie. En wat hier ook belangrijk is dan, is daai van om een vraag te gaan afbreek en te kyk vir sleutelwoorde. Maar een bykie meer hier oor in een oomblik. Dan baie belangrijk by jou hoër orde vra, is jy kan nie jou kennis in afsonderlijke boksies plaas nie. Jy moet jou onderwerpe kan meng en rondspring tussen die goed. Ons het dit gesien in gisterse kontantvloeivraag, waar ons die terugkoop van aandele, wat ons julle gewoonlik by finansiële state leer, ons moes daai kennis gebruik om die korrekte bedrag te kan ontsluit in ons kontantvloeistaat. Ons kan met die, waar ons julle vra om goed te analyseer, dink aan die bigger picture daar buite en sit jouself in die skoene van daai besigheid, daai agtergrondinligting wat hulle jou gegee het. So en jy is nou die baas, jy is die entrepreneur, jy moet opkom met maniere oor hoe jy dit gaan oplos. Goed, so dit is ons moets en ons moenies. Nou ek het 2 praktiese voorbeelde gevat, scenario's, wat ek wil sê, hy ons moet saam deurwerk, en wat ek basis gaan doen, is ek gaan vir julle, vir elke scenario, gaan ek vir julle 3 antwoorde gee, en ons gaan debatteer oor hoe ons die punte gaan toeken vir dit. Ok, so kom ons gaan kyk bykie na ons eerste scenario. So, hoe om 'n vraag te benader, en ek werk hier so bykie in reverse. So ons begin op die einde en dan gaan ek my vraag antwoord op die einde. Hier is die scenario wat vir jou, of die vraag wat vir jou gegee is. Aandeelhouers is van mening dat die maatskappy meer van lenings gebruik moet maak. Stem jy met hulle saam? Verduidelik en haal 2 finansiële aanwysers aan om jou antwoord te staaf. Goed, so kom ons lees net die vraag weer. Aandeelhouers is van mening dat die maatskappy meer van lenings gebruik moet maak. Stem jy met hulle saam? Verduidelik en haal 2 finansiële aanwysers aan om jou antwoord te staaf. Ok, nou onder dit het ek vir julle 'n proefantwoord gegee. So kom ons sê hierdie is Pietie en Pietie se antwoord is ja, hulle moet. Skuld is minder, dis goed. Die opbrengs is hoër as die rente goed, dit is goed. So ek wil hê julle met 'n sekonde of 2 vat, kyk na die vraag, kyk na die antwoord en dan gaan ons saam debatteer oor waar ons punte sou gegee het in hierdie geval. So jy sit in jou onderwyser, jou examinator hoed op en dan gaan ons bietjie praat waar jy punte gee. So ek gee julle 'n oomblik om te kyk na hierdie ene en dan gaan ons saam bietjie chat oor hom. Ek gaan my aangesig net bietjie verander. Ek gaan na die slideshow self toe gaan, dat dit net makliker maak vir my om notas te maak as ons saam praat. Meneer, hoeveel sal ek 'n vraag tel? 2 of 3? Dis wat ons nou saam oor gaan chat. Jy sien, hierdie selfe vraag
kan in een vraagstel 3 punten wees, en een ander vraagstel kan hy 5 punten wees. So jou, ja, die rede ook om jy dit vraag is eindelijk een baie goeie vraag, want jou puntetoekenning gaan jou guide oor hoeveel jy moet antwoord. Ek wil op hierdie stadium kyk ons na tegniek en hoe ons die vraag en die antwoord met mekaar gaan vergelyk. So kom ons kyk 'n bietjie hier, as ons dit saam doen, en julle is welkom, unmute vir my julle mikrofone, dan kan julle, as ek 'n vraag vra, dan kan julle net sommer invul en antwoord. So as ons nou hier kyk, die eerste ene, aandeelhouders is van mening dat die maatskappy meer van lenings gebruik moet maak. So dis die stelling. Stem jy met hulle saam? Nou, Pietie begin en hy sê, ja, hulle moet. Algemene vraag, vir daai ja, wat hy nou gesê het, stem julle saam? Ja, hulle moet. Sal jy 'n punt daarvoor gee of sê jy nie punt daarvoor gee nie? Ek sal nie 'n punt daarvoor gee nie, want vir wat sê hy ja? Sê hy ja, hulle moet 'n lening uitneem, of ja, die aandeelhouders is verkeerd, of... Ok, so jy sal 'n baie goeie onderwyser maak, want dit is die eerste feit wat ons gewoonlik kry. As die kinders sê vir my, maar jy het gevra, stem ek saam of nie, en ek het gesê ja, so ek wil 'n punt hê daarvoor. Nou die realiteit is, ons gaan nie 'n punt toeken vir ja of die nee nie, want hy vra jou, staaf jou antwoord. So hierdie staafwerk wat jy gaan doen, dit, hierdie gedeelte hier, is wat gaan bepaal of jy die punte gaan kry of nie. Die feit dat jy gesê het, ja, jy stem saam, gaan nie vir jou punte besorg nie. Goed, so dit was die eerste deel wat ek vir julle wou gewys het. Nou gaan ons verder. Nou vra hulle vir ons, verduidelik en haal 2 finansiële aanwysers aan om jou antwoord te staaf. So Pietie het nou verder gegaan en Pietie het gesê, skuld is minder, dis goed. Opbrengs is hoër as die rentekoers en dit is goed. Sal jy punte gee? Waar sal jy punte gee? Hoeveel punte sal jy gee? Contradictie toe nie mekaar nie, want die een sê hy skuld is minder, maar die ander sê hy is. So hy gaan skuld vat. Ok, so kom ons breek hom op, want die kind het hom nou as 2 aparte sinne geskryf. Kom ons sê, die kind het in paragrawe gewerk. So as ons in die eerste deel kyk, skuld is minder en is goed. Ja, as skuld minder raak, is het goed. So, die vraag is, die statement wat hy maak hier, kan ons moontlik 'n punt gee vir dit? Want as skuld minder raak, is dit goed? So ek gaan 'n tik gee, dan kan ons terugkom na hom toe. En as ons dan die tweede ene opbreek, opbrengs, wat 'n aanwysing is, opbrengs is hoër as die rentekoers en dis goed. Met ander woorde, die geld wat inkom is hoër as die rentekoers, die geld wat ek betaal, dit is goed. So kan ons moontlik 'n punt daarvoor gee, want die statement wat gemaak word, het meriete daartoe. Dit maak sin. So nou wil ek die vraag teruggooi na julle toe. Sal julle daai 2 punte toeken of nie? En hoekom of hoekom nie? Meneer, ek sal 1 punt toeken, want hy het net gebruik gemaak van 1 finansiële aanwyser. Daai skuld is minder. Opbrengs is. Ja, wat beteken skuld is minder? Jy moet jou financial indicators gebruik. Nou, ek stem saam met jou, die eerste ene is baie vaag. Skuld is minder. Wat is skuld? Is dit my lenings? Is dit rente op oortrokke bank wat dit veroorsaak? Wat is skuld? Krediteure. My skuld het minder geword en is gewoonlik goed, maar dis vaag. So, gewoonlik in Junie maand of in jou rekord eksamen, sou ek hom byvoorbeeld so gemerk het.
Ek sou eerder dit geskryf het en gesê vaag, of as ek tyd gehad het, sou ek geskryf het brei uit. Die ander ding wat ons partykeer doen, is ons sit so onderste bo V-tekentjie, 'n kappie, om te wys dis nie genoeg inligting nie, jy moet meer uitgebrei het. As ons nou na die volgende ene toe gaan, opbrengs is hoër as die rentekoers. As ek eerlik moet wees, en hier sou ons heel moontlik dit gedebatteer het aan die einde van die jaar, en om die standaardisering te kry, ek is geneig om bietjie 'n strenger merker te wees. Persoonlik, as hierdie 'n rekord eksamen was, sou ek nie vir jou daai punt gegee het nie. Om die volgende redes. Opbrengs. Opbrengs op wat? Jy het verskillende opbrengse wat jy kan kry. So verwys ek hier na netto wins vir die jaar. Verwys ek na my opbrengs op kapitaal aangewend. Wat is opbrengs? Hierdie opbrengs is vir my vaag. So hier's my eerste vraag nou al, watse opbrengs het ek hiermee te doen? Ek sê dis hoër. Hoe weet ek dit is hoër? Want wat nou gebeur is ek maak 'n aanname, maar as ek gaan kyk na wat die vraag weer sê, verduidelik en haal twee aanwysers aan. Ek sê dis hoër, maar ek haal dit nooit aan nie. So baie nice om te sê dis hoër, maar as eksaminator sê ek nou vir jou, weet jy wat? Goeie raaiskoot. Ek weet nie of jy regtig weet dat dit hoër is nie, want jy het nie vir my bewys gegee nie. Jy raai hierso, jy vat 'n shot in the dark. So dis hoër as die rentekoers. OK, wat het die rentekoers daarmee te doen? Jy is op die regte pad, maar ek persoonlik sou vir hierdie antwoord 0 gegee het. OK. Dan om die vroeëre vraag te antwoord, wat sou so vraag tel? As ek reg onthou, het hierdie vraag 2 of 4 punte getel. Dit gaan van die eksaminator afhang. Hier's twee gedeeltes, so jy kan of sê twee finansiële aanwysers, so 1 punt vir elke finansiële aanwyser en dan die stawing, die proef wat jy gee. Kan jy moontlik 'n tweede stel punte voor toe ket. OK. So dis nou net so bietjie my eerste brainstorming op hierdie stadium. Is julle happy tot daar? Julle verstaan? Goed. Nou net gou hierdie slide skoonmaak met al my gekrap. Nou gaan ons na dieselfde vraag kyk met 'n tweede antwoord. Kom ons sê hierdie is Saartjie. So die vraag is dieselfde. Saartjie sê nou vir ons, ja, skuld-ekwiteit verhouding het verlaag, dis goed. Opbrengs op kapitaal aangewend het verhoog en is hoër as die rentekoers van die lening. So kyk mooi na hom en nou moet ons weer besluit, gaan ons punte gee of gaan ons nie punte gee nie. So kom ons vat hom stadig. Stem jy met hulle saam? Ja. Ons weet nou, dit maak nie saak of dit 'n punt of nie gaan wees nie. Verduidelik en haal twee aanwysers aan om jou antwoord te staaf. So kom ons kyk na hierdie eerste reël. Skuld-ekwiteit verhouding het verlaag. Dis goed. So, sal jy 'n punt daarvoor gee of nie? Ek weet niks aangaan nie. Maar antwoord is reg. 'N halwe punt. Right, so jy sê die helfte van die punt. Carly, hoe voel jy? Mis hulle nie, dit is fijn as hy gesê het, skuld ekwiteit verhouding het verlaag, maar mis hulle nie dalk meer gesê het, die vorige jaar was het soveel, of die vorige maand, of whatever was het soveel, en nou is het soveel. Hy mis dalk maar 'n bedrag gesê het. Ok, so jy voel ook dat dit staaf nie rarig, hulle maak, hulle die regte finansiële aanwysing weet, maar die staaf gebeur nie. So jy stem dan met ander woorde saam, dis eintlik 'n halwe antwoord. OK. Goed, so kom ons los hom daar vir 'n oomblik. Kom ons gaan na die volgende ene. Opbrengs op kapitaal aangewend het verhoog
en is hoër as die rentekoers van die lening. Nee, die sinsconstructie is bietjie lomp. So opbrengs op kapitaal aangewend is het verhoog en is hoër as die rentekoers van die lening. Hoe voel julle oor daai ene in terme van punte? Wel, sy het gesê wat sy opbrengs het is. Oké. Okay. Niks sy syfers of getalle aangaal nie. Oké, so voel jy dat is half diezelfde as die eerste reel, dat dis een halve antwoord met ander woorde. Stem jy saam? Ja. Oké, so hier is nou waar die complexiteit inkom vir ons aan die einde van die jaar. As hierdie een vraag was uit 4 punte uit, dan zou ik daar een gegeet en ik zou daar een gegeet. Want ik voel die rechte aanwijzer is daar. So eindelijk, als ik nou een goede merker is, want as ons sê altijd voor ons merkers, jy sit die tik, die merkie waar je die punt toeken. So ek sal die punt daar toeken, want is die rechte, hulle die rechte, hulle het nie bijvoorbeeld vir my die netto verkope percentage van winsgrens bereken of winsopslag of so iets. Hulle het een relevante financiële aanwijzing gebruik. Daarvoor gee ek vir hulle die punt. So ook die opbrengs op kapitaal aangewend het verhoog en is hoër as die rentekoers van die lening. So die regte formule is daar. Hier word weer een stelling gemaakt, maar ek het nie proef nie. So as hy uit 4 uitgetel het, sou ek 2 uit 4 gegee het. Want soos julle terecht gesê het, is ek het hier gesoek vir die stawing. Waar is die feite wat my tot hierdie gevolgtrekking gebring het? Want die gevolgtrekking wat ek gemaak het, is die verhouding het verlaag. Maar ek moes na iets gekyk het wat my tot die gevolgtrekking gegee het. En dis die feite wat ontbreek op hierdie stadium in hierdie antwoord. Ok, as hy 1 punt elk getel het, so as hierdie vraag, excuse, ek het net geweer my uitveer die beet, so, as hierdie vraag uit 2 punte uitgetel het en nie uit 4 punte uitgetel het, as ek eerlijk moet wees, as dit een rekordexamen was, want ek is altyd bietjie strenger in die rekordexamen, want ons leer in juni en in die rekord, oor dit een halve antwoord is en jy het nie gestaaf nie, so ek vir jou 0 uit 2 gegeet. Aan die einde van die jaar is ons baie keer baie merciful en ons kry julle jammer, so aan die einde van die jaar sou ek wel seker vir jou 'n half punt elk daar gegee het, oor dat hy net uit 2 uitgetel het. Maar die punt wat ek wil maak is, jy moet gaan kyk na wat die vraag vir ons sê. Dis wat julle klaar opgetel het, wat baie goed is. Daai wat ek vroeger vir julle vertel het van jy moet jou vraag gaan ontleed. Soek vir sleutelwoorde. Nou as ek hierdie vraag moes opbreek vir sleutelwoorde, is dit as volg. 2 finansiële aanwijzers wat ek staaf en ek moet hulle verduidelik. So ek kan nie net gaan quote, soos die Engelsman sê, en sê, skuld equiteit was, sê nou maar 10 cent, nou is dit 12 cent. Dan het ek nie dit verduidelik, hoekom ek dit gebruik nie. Maar daai wat ek gehighlight het nou, is my hoof goed waarna ek moet kyk as ek hierdie vraag beantwoord. So ek bou hierdie ene nou bietjie op. Is julle happy tot daar, kan ek aangaan? So kom ons kyk nou na Cyril se antwoord. Hierdie is nou nog steeds dieselfde vraag. As ons gaan kyk na hoe Cyril hierdie vraag beantwoord het in vergelyking met die ander 2. Cyril het nou glad nie vir my gesê, stem my saam of stem my nie saam nie.
Daar is nie een ja of een nee nie. So gaan ek nou vir Cyril benadeel daaroor. En die kort antwoord is nee, ek gaan nie. Soos wat ek hier gesê het in Pietie se antwoord, ek het nie punt toe geken vir ja of nee nie, want die feite gaan het vir my sê. As ek nou daar selfde logika hier gaan toepas, maak het nie saak of hy ja of nee vir my gesê het nie, want sy verduideliking gaan vir my sê ja of nee. So kom ons gaan kyk nou na Cyril se antwoord. Cyril sê nou vir my, die skuld-ekwiteit verhouding het verlaag van 0,51 tot 1 tot 0,39 is tot 1, nie die jare gekoteer nie, maar dit moet 2017 en 18 of 2018 en 19 wees, want dit is die info wat vir my verskaf is. Dan gaan hy ook verder en so hierso staaf hy nou vir my die aanwyser. Hy geef my die aanwyser en hy geef my die proof daarvan. So hierdie feit, dis wat ek vroeger gepraat het van feite, daar gee hy vir my die feit wat hom tot hierdie gevolgtrekking gebring het. Daai syfers is wat hom laat bepaal het dat my skuld-ekwiteit verhouding verlaag het. So in daai geval, as hierdie vraag uit 4 getel het, 2 uit 2 vir die eerste deel, want hy is spot on, en hy gaan selfs verder en sê vir my, dit het verlaag en is nog steeds lae risiko. Hoekom is dit lae risiko? Want my skuld teenoor ekwiteit, ek skuld 50, ek het 50 cent geskuld vir elke rand ekwiteit wat ek het. Nou skuld ek net 39 cent vir elke rand ekwiteit wat ek het. So Cyril kon actually nog verder gegaan het en daai vir my gaan verduidelik het. As ek nou kyk na die tweede deel van die antwoord, het Cyril gesê die opbrengs op kapitaal aangewend het verhoog van 27% tot 28,7%. So nou weer eens, daar's my proof, ok? En dit is heel wat hoër as die rentekoers van die lening van 4%. So, en dan gaan hy nog verder en sê, dis 'n positiewe hefboom, want dit is hoër gerad oor dit meer as dit die rentekoers is. So as ek nou kyk na wat Cyril vir my alles hier gegee het, kan ek so ver gaan om hierdie nou al 'n 6-punt vraag te maak. Want nou kan ek 2 punte gee vir daai, ek kan verder gaan en 'n punt gee vir lae risiko vir daai verduideliking. Ek kan 'n punt gee vir daai gedeelte en die stawing en dat dit meer as die rentekoers is, positiewe hefboom. So hier is meer punte as wat die vraag gevra het. Hoekom doen Cyril so goed in hierdie vraag? Sy vraag is nie 'n hele lange vraag wat hy vir my geantwoord het nie. Sy vraag is in feite nie vreeslik langer as ons vorige ene wat ons gehad het nie, ou Saartjie se vraag. So wat het hy reg gedoen? Hy het feite gestaaf, hy het die finansiële aanwysers gehad en hy het die antwoorde gestaaf. Daar's die aanwysing en hy staaf dit. Daar's die aanwysing en hy staaf dit en hy sit dit in konteks. En dit is hoekom hy so goed doen in hierdie vraag. OK. So om terug te kom na die eintlike opskrif van hierdie skyfie. Die eintlike opskrif van hierdie skyfie is hoe om vrae te benader. Nou wat ek gedoen het is ek op die einde begin en julle gewys hoe kyk ons daarna as merkers. Want as jy weet hoe ons daarna gaan kyk aan die einde van die jaar, dan kan jy jou antwoorde in daai formaat sit. So, hoe om 'n vraag te benader? Gaan soek vir die kern van die vraag. In hierdie geval is daai is eintlik jou vraag. Verduidelik en haal 2 aanwysers aan wat jou antwoord staaf. Dis wat jy moes gaan antwoord. So nou
kan ik gaan en mijn antwoord, soos wat Cyril gedoen het, kan ik om hier sit en dit gaan voor mij dan goeie punte verskaf. Goed, gou incheck by die spannetjie, enige vraag van julle af, verstaan julle hoe ons daarna kyk, help dit julle bietjie om te sien hoe julle so type vraag moet benader. Is julle happy daarmee? Goed, so, kom ons gaan aan. Ek het vir ons 'n tweede scenario geskep. Ek wil net gou hierdie uitvee, dis sy. So ek het vir ons 'n tweede vraag, 'n tweede scenario geskep. Jou familie is in die versoeking om hul 10,000 aandele teen markprys op die JSB te verkoop. Verskaf 1 punt om hul besluit om die aandele te verkoop te ondersteun. Haal aanwysers met bedrag aan. So kom ons kyk weer daarna. Jou familie wil 10,000 aandele moontlik verkoop teen markprys. Verskaf 1 punt om op besluit om die aandele te verkoop te ondersteun en haal aanwysers met bedrag aan. Nou het Jannie gegaan en hy het geskryf markprys het gedaal en is laer as die netto bate waarde. So, markprys is laag en laer as netto bate waarde. Sal julle punte gee vir daai antwoord? OK, Leandre, ek sien jy skud jou kop. Dit is heeltemal te vaag. Want, as ek nou teruggaan na my vraag, wat vra die vraag my? Ek moet 'n punt gee, ok, so verskaf 'n punt, om die verkoop te ondersteun. Nou die verskil tussen hierdie vraag, teenoor my vorige vraag. In my vorige vraag gaan dit oor stem jy saam, so hier het jy 'n basiese ja of nee. Daar is twee kante wat jy kan gee. Jy gaan either sê ja want, of nee want. Nou wat ons hier gedoen het, is die examinator het jou klaar in 'n rigting gestuur. So hy sê, ondersteun dit. So as jy kan nie nou gaan en sê, nee, dis 'n slegte, moet dit nie doen nie. Want hulle sê vir jou om dit te ondersteun en haal aanwysers, meervoud, met bedrag aan. So hier's Jannie se fout. Hy verskaf 'n punt, ok? Hy het 'n punt gemaak, daar is sy punt. Markprys het gedaal en is laer as netto bate waarde. Haal hy enige aanwysers aan? Nee. Hy praat wel van markprys en netto bate waarde. Die gevaar hier is, wat is die verskil tussen markprys en netto bate waarde? Markprys is die prys wat ek op die JSB verhandel, die JSE. So markprys is wat ek heidiglik koop en verkoop op die Johannesburgse effektebeurs. Maar die netto bate waarde is 'n boekwaarde. Dit is as ek suiwer na my finansiële staat te gee, kyk, dan gee dit my 'n idee van wat my boeke sê dit moet 'n werd wees. So hier by my netto bate waarde kyk ek suiwer daarna net as ek na my boeke kyk. Onthou my markprys op Johannesburgse effektebeurs het ek goeders soos die huidige pandemie waarin ons is affekteer aandelepryse. Die wêreldekonomie sukkel, dit affekteer my aandelepryse. Wat die beeld van my maatskappy is affekteer aandelepryse. So markprys het klomp buiteinvloede wat dit wat die prys laat verander, waar netto bate waarde kyk ek in isolasie net na my boeke. So as ek na Jannie se antwoord hier kyk, is dit om te sê markprys het gedaal en is laer as die netto bate waarde. Maak hy 'n stelling, maar hy wys glad nie vir my, hy verstaan wat die verskil tussen netto bate waarde en markprys is nie. Die twee is verwant, maar verskillend. En hy toon glad nie vir my dat hy dit daai verskil kan sien nie.
en hy staaf ook nie hierdie antwoord met bedra nie. So in hierdie geval kom ons sê die vraag het hy 2 uitgetel. Sorry dude, 0 uit 2, jou antwoord is eenvoudig te vaag. Goed, kom ons skuif aan na die volgende ene toe. Die volgende ene is selfe vraag. Sê ons nou, markprys het gedaal van 650 cent of R6.50 na 550 cent of R5.50. Markprys is laer as netto batewaarde. Goed, sal julle punte gee hier, ja of nee? En waar sou julle punte gegee het as julle sou gegee het? Die persoon het nie gesê hoeveel die netto batewaarde is nie. So jy moet die markprys vergelyk met iets. En dit gaan dit dalk dom wees, maar hy het nie gesê 650 cent per aandeel nie. Okay, valid point. So nie per aandeel nie. Nou weer eens Junie en rekord eksamen, ons drill dit in julle in dat hulle dit moet sê. Einde van die jaar, ek sal ook dalk kom verskone daar, maar ja, dis 'n valid point. Daai eerste reël, though, dink julle, ek meen dit is 'n aanwyser wat hy gee en hy staaf dit met bedra. Is dit verwant? Sê weer? Ek wou sê mens kan ook 1 punt gee want hy het sy eers, hy het 1 aanwyser gegee. Ok, ek stem saam. Ek sou 1 punt hier gegee het, want hy het 'n aanwyser gegee, en nie net enige aanwyser nie, hy het by markprys gebly, waaroor die vraag gaan. So hy het nie vir my een of ander vreemde ding gegee nie. So hy het markprys gegee, hy het vir my 'n trend gegee, hy het vir my gesê, hy het tot die gevolgtrekking gekom, dit het gedaal, en hoekom hy vir my sê dit daal, as hy het vir my die syfer gegee wat dit staaf. Daarom sou ek wel vir hom 1 uit 2 gegee het. OK. As ek nou weer gaan kyk na Cyril se antwoord. Cyril sê vir my die markprys het gedaal van 6.50 tot 5.50 inskikkelik in aandelemark as gevolg van 'n globale finansiële krisis. So net soos wat ek die vorige ou daai punt sou gegee het, moet ek hom dan ook daai punt gee. Hy sê, gaan dan verder vir my en sê vir my dat daar was 'n insinking in die mark, so hy gee vir my agtergrond as hoekom dit gebeur het. Dan gaan hy verder en sê die markprys van 550 sent is laer as die netto batewaarde van 564 sent. Dadelik. As hierdie vraag uit 2 uitgetel het, sou ek vir hom die tweede punt daar gegee het. Want hoe het hy by laer uitgekom? Hy staaf dit vir my met die getalle en hy vergelyk daai twee met mekaar. Wat ek wel kon gedoen het, is ek kon gesê het hierso haal aanwysers aan en verskaf redes. Dan kon ek hierdie vraag uit 4 uit laat tel het. Want dan kon ek gesê het, finansiële krisis kon 'n derde punt gewees het, en as Cyril nou vir my verduidelik het, die verskil tussen netto batewaarde en markprys, en hoekom hy hom hier quote om dit te ondersteun, sou ek vir hom 'n vierde punt kon gegee het. OK, so om dit dan by mekaar te vat, en terug te gaan wat ons in die begin ook gesê het, jou eerste ding waarna jy definitief moet kyk, is punte toekenning. Kyk of die punt uit 2 uittel en of hy uit 4 uittel of 6 of 8 of 12. En dan gaan ek en ek gaan my vrae verder ontleed en kyk vir sleutelwoorde van wat hulle presies van my af verlang. OK. Nou vir interessantheid, ek wil net teruggaan na my spannetjie toe. Vir interessantheid, hierdie vraag wat ek nou gevat het, dit is snippets wat ek gevat uit die rekord, een van die provinsiale rekord eksamens
van laas jaar 2019. Ik denk het was in Mpumalanga sin as ek reg onthou. En ek wou julle daai specifieke approaches gaan wys het. So net om julle te wys hoe ons memos lyk aan die einde van die jaar. So daar was die eerste ene waarop ons gewerk het. Soos julle kan sien, hierdie ene het tot 1 2 3 4 5 6 7 tiks gehad. Dis nie noodwendig te sê dis waar uit die vraag getel het nie, want ons doen 'n maksimum antwoord om te sien wat ou kan kry. En dan die tweede deel wat ek nou met julle gedoen het was hierdie gedeelte. Hy was uit 2 uit gewees, maar die vraag het eintlik 2 dele gehad. Die eerste deel het gevra jy moet dit staaf soos ons gedoen het, hoekom jy dit ondersteun, en dan was daar 'n tweede deel wat jou gevra het hoekom jy dit teenstaan, hoekom jy dit nie ondersteun nie. So hier moes jy redes gee vir al twee kante. Goed. So ons het nou uit tyd uitgehardloop ongelukkig. So ek hoop dit gaan julle help bietjie met julle benadering tot hierdie tipe vrae omdat julle weet hoe ons die punte toeken en waarna ons kyk. In ons volgende en laaste les gaan ek soortgelyk met julle 'n vraag doen, maar hierdie vraag gaan 'n scenario vraag wees. So waar hulle vir jou klomp inligting gee, is 'n werklike besigheidsomgewing wat geskep word, en dan gaan ek julle wys hoe julle daai tipe goed moet inwerk in julle antwoorde. Maar dit is vir 'n volgende keer. Ek sê baie dankie dat julle met ons was. Ek sê dankie vir my spannetjie en ons sien julle volgende keer weer. Totsiens.